Ek lees vandag vir ons uit Psalm 63 vers 2. God, U is my God. Na U soek ek. My siel dors na U. My liggaam smag na U in 'n droë, uitgeputte land sonder water. Dawid is duidelik in 'n woestyn wanneer hy hierdie woorde skryf. Hy is op 'n plek waar daar min water is en waar die landskap droog en onherbergsaam is. Hy ken fisiese dors. Hy weet hoe dit voel wanneer jou liggaam na water verlang. Dan gebruik hy daardie beeld om iets van sy verhouding met God te beskryf. My siel dors na U. Daar is 'n dors wat water nie kan stilmaak nie. Ons probeer hierdie dors dikwels op ander maniere te hanteer. Ons hou onsself besig, ons werk harder, ons soek vermaak, ons probeer ons tyd vul met mense en met dinge. Soms werk dit vir 'n rukkie, maar dan kom die stilte. En ons besef dat daar steeds iets binne ons is wat nie gevul is nie. Dawid verstaan waarin daardie dors hom moet neem. Hy sê nie ek moet iets skryf wat my beter laat voel nie. Hy sê na U soek ek. Die woestyn is nog daar. Sy behoefte aan God is groter as sy behoefte om eers uit die woestyn uit te kom. Later in die Psalm sê Dawid: U troue liefde is beter as die lewe. Dit is waarom hy God kan prys terwyl sy omstandighede moeilik is. Hy weet dat sy hoop nie uiteindelik lê in wat rondom hom gebeur nie. Dit lê in die Here. Miskien is daar ook vandag iets van 'n woestyn in jou lewe. Miskien is jy moeg. Miskien voel jy leeg. Miskien probeer jy al lankal om iets binne jou stil te maak. Psalm 63 gee vir ons rigting. 'n Mens hoef nie voor te gee dat jy nie dors is nie. Bring jou dors net so na God se voete toe. God, U is my God. Na U soek ek. Dit is waar Dawid begin. En dit kan ook wees waar ons begin. Here ons God, dankie dat ons vandag met ons dors na U toe kan kom. U weet wat in ons harte aangaan. U weet van die dinge wat ons moeg maak, van die leegtes wat ons probeer vul en van die vrae waarvoor ons nog nie antwoorde het nie. Here, leer ons om U te soek wanneer ons deur 'n droë tyd gaan. Help ons om nie weg te hardloop van die stilte nie, maar om in die stilte weer na U se stem te luister. Wanneer ons moeg is, gee U vir ons nuwe krag. Wanneer ons onseker is, herinner ons aan U troue liefde. Wanneer ons voel asof ons alleen deur die woestyn stap, laat ons bewus wees van U teenwoordigheid. Dankie dat U ons nie net uit die woestyn uit wil haal nie, maar dat U ook saam met ons daarin is. Dankie dat ons onder die skadu van U liefde kan skuil. Amen.